te bid verander, verander nie net dinge om ons nie. Dit verander dinge in ons. Wanneer ons vir iemand bid, stap ons binne die ruimte tussen God en daardie mens. Nie as 'n held nie, maar as 'n draer. 'n Draer saam aan pyn, 'n draer saam aan hoop, 'n draer van liefde. Dis om te sê, ek sal jou nou na Jesus toe dra as ek vir iemand bid. Al kan jy nie self loop nie, net soos die vriende wat die verlamde man by die dak laat insak het. Gebed skep 'n ontmoetingsplek. My hart kan die plek word waar God die gebed vir my naaste hoor en hulle met sy liefde omhels. Ons kan saam en vir mekaar bid op soveel maniere. Party is aktief en party is passief. Wanneer ons passief vir mekaar bid, dan onthou ons Romeine 8 vers 26 wat sê, net so kom die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in.